Ons moet die vermeervuldiger gaan bereken in een open economie met een overheid. En ons wordt die volgende waardes gegeven. Grensverbruiksgelykheid is een wekwaard, die belastingkoers is een neende en die marginaal of die grensinvoergeneigdheid is een zesde. Nou moet ons die vermenigvuldiger gaan breken. Eerste stap, ja, ons moet die correcte formule gaan identificeer. Ons werk nou met de open economie met een overheid, so die formule is 1 oor 1 minus C, 1 minus T plus M. Volgende stap, vervang die waardes in die formule, soos 1 oor 1 minus C is 3 kwart, 1 minus T, wat een diende is, plus dan die invoergeneigdheid van een zesde. Volgende stap, Hendrik van der Merwe, eerste snakies, ons los dit op, die rest skryf ons net so neer, 1 minus 3 kwart, ons gaan nou daarby kom, plus 'n sesde. Dit is nakies, 1 minus 'n neende, wat bly oor? 8 oor 9. Nou kan ons hier nie gaan vereenvoudig. 4 gaan homself 1 maal, en 8 2 maal, 3 in homself 1 maal, en 'n 9 3 maal. So, ons bly oor met 1 oor 2 oor 3 plus 'n sesde. Nou moet ons hierdie gaan vereenvoudig. Die maklikste is om die grootste gemene gedeler te gaan identificeer, 3 en 6, so dit sal met ander woorde 6 wees. 1 gaan in 6, 6 maal, 6 maal 1 is 6, minus 3 gaan in 6, 2 maal, 2 maal 2 is gelijk aan 4, en dan 6 gaan in 6, 1 maal, so is plus 1. So ons kan dit nou gaan vereenvoudig. 6 minus 4 is 2 plus 1 is 3. So ons bly oor met 1 oor 3 oor 6. Nou 3 oor 6 is dieselfde as 1 oor 2. En as ons dit oplos, dan sien ons die vermenigvuldiger is gelijk aan 2. Ek hoop dis in die bord. Goed, om op te som. Ons moet die vermenigvuldiger gaan bereken het, gegewe een oop ekonomie met een overheid. Ons identificeer die korrekte formule, ons vervang die waardes in die formule, ons begin deur die belasting op te los, ons vereenvoudig dit, en dan kry ons dat ons vermenigvuldiger gelyk is aan 2.